'n Vol musiek ouetjie wat sy hele lewe lank gewens het, 'n bietjie meer uitspatter. Meneer Maritz. Hierdie is ons twee grimmer kunstenaars. Die skade loop meer as 20.000 rand. Dit is praat van nasionale vernedering nie. Nee, hoekom is ma so laat? Hoe anders gaan ons haar geld terugbetaal, Tiaan? Rimoer. Rock kompetisie. Ek dink dit is pretty legit. Respect. Een blote contract. Girls. Ek wil probeer, meneer. Trant. Frit. Een van die dag gaan iemand jou dik dik. Bloot aan self. Het is gevaarlijk om girls te onderskat. Wat gaan alle bad doen? Hoorie. Life keeps handing you lemons. Make lemonade. Suurlemoen. Suurlemoen, dis 'n lekker Afrikaanse naam. Dit sê lekker, dis alternatief. Denk jy sy hou van my? Zane, wees net jouself. Denk jy dit kan werk? Hoekom is dit altyd die geval? Die een wat jy wil hê moet jou raak sien, is altyd blind. Partykeer voel 'n mens mens kan dit nie meer nie. Maar dan kom daar iemand oor jou pad en sy maak alles die moeite werd. Die belangrikste ding van 'n band is om die band by mekaar te hou.